As julle die mooi plek sien, weet julle ons is by die Institute of Culinary Arts, oplei plek vir topchefs naby Stellenbosch. So ja, trek aan die groen handskoene en sit aan die oond, want die tuin en kombuis roep vir ons my maand tuin tot tafel insetsel. Willie het my sopas ingelig dat ons vandag 'n organiese komposhoop gaan maak. Willie, ek dink nie ek sou môre reg aangetrek vir die okasie nie. Toe maar, vir hierdie een kan jy maar jou handjies skoon hou. Einde van herfs, baie blare wat rond lê. Ideale tyd regtig om met hierdie taak te begin. Soos jy seker weet, word die komposhoop in lae opgebou. Nou onder het ons stokke wat jy sommer kan in die tuin optel. Dit laat lig deur en sit dan hierdie hele proses aan die gang. Al hierdie baie blare wat nou vrylik hier om ons is, gaan ons dan ons volgende laag mee maak en dan gaan ons begin met die kombuisafval. Lekker taakie vir jou, Wiekie. Sies, Willie, ek dog ek gaan nie vandag my hande vuil kry nie. So al hierdie kombuisafval beteken seker minder sakke vullis per huishouding. Beslis, baie belangrik, probeer om nie vleisprodukte in te sit nie. Jy weet soos bene, dit vat maar lank om af te breek en dit kan dalk 'n rot of twee lok. Vanoggend se tuin skoonmaak gee vir ons volgende laag, al hierdie roosknoppe en blare wat ons nou ook moet afhaal, kan jy dan boor gooi. En daarna kan jy sommer koerantpapier in reepies geskeer, jou eierhouers, hulle kan inkom. Regtig alle papier wat in jou pad is, kan jy eerder hier ingooi as om dit weg te ry. Kraalmis is ons volgende laag. Ons gaan so 10 tot 15 cm eweredig oor die hele komposhoop van ons gooi. Ou mis is natuurlik baie beter om te gebruik want dit is al klaar afgebreek. Vars mis is geneig om te brand, so wees maar versigtig. 'N Komposhoop kort tog 'n hupstootjie om aan die gang te kom. Definitief. Mens kry 'n kompostaktiveerder, maar ons gaan dit nou op 'n organiese manier doen. Kom vir die blare is 'n fantastiese aktiveerder. Hulle sit hierdie hele proses van hitte en afbreek van al hierdie bakterieë aan die gang en dan begin hierdie komposhoop te werk. Dis mos die plante wat ek langs my sien. Eenste hulle, plant hulle sommer by jou komposhoop, dan is hulle daar reg vir pluk en ingooi. Al wat nou nog oorbly is om hierdie hoop dan goed nat te gooi. Dit neem ongeveer 6 weke voor die kompos reg is om te gebruik. Die ideaal is om 2 hope te hê sodat jy een kan volmaak en dan los om te ontwikkel, terwyl jy die ander een voer. Dolwe dit wel weekliks om. Nou vir ons my groente. Die bedding is nou klaar voorberei deurdat ons goeie organiese kompos ingespit het. Ons gaan nou die rape en die witwortels saai. Wiekie, jy daai kant met jou witwortels en ek gaan dan hierso die rape saai. 'N Nuttige wenk is om die saad met 'n bietjie sand te meng. Die saad is regtig vreeslik klein en dit vergemaklik dan hierdie hele saaiproses. En weer eens omdat die saad so klein is, gooi ons dit letterlik hier bo op die grond neer. Daarna bedek ons dit dan met kompos wat dan binne 3-4 dae die saad gaan laat ontkiem. Witwortels en rape is mos geneig om wurms te lok. Nou soos ek jou ken, is hierdie seker die pasmaat wat al die probleme gaan oplos. Tansy is 'n ongelooflike plant wat eintlik die hele tuin goed kan doen, maar ons plant hom spesifiek by hierdie rape en die witwortels omdat hy ook witvlieg wegjaag en hulle is nogal geneig om dit ook te kry. Kom ons plant hom sommer hier in die middel van die bedding en dan skei ons ons witwortels van ons rape en dit gee sommer so 'n bietjie 'n ander effek aan die bedding. Tansy is regtig 'n gewillige groeier, so ons gaan hom so 30 cm uitmekaar plant in die middel van die beddingkie en dan gaan hy sommer van self 'n heiningkie vorm wat dan die witwortels van die rape skei. Rape en wortels kan jy klein of groot gebruik, maar dit behoort binne 5 weke redelik groot te wees. Carol het so lank kom oes vir ons onthou, ontspan en onthaal dis. Ek hoop nie jy kom net oes sonder om hand by te sit nie. En dit van die man wat elke keer so lekker kom smil aan die kos na al my harde werk in die kombuis. Hier het ons voor my babaspinasie wat mense sommer van kleins af gebruik, lekker sappige blare. En aan daai kant is die Swiss chard wat mense eintlik ken as regte spinasie. Nou daar's bright lights wat al hierdie fantastiese kleure het, rooi, geel en pink en dan jou gewone groen aan die ander kant wat mens maar gereeld kan afsny. Spinasie is mos heel jaar beskikbaar. Ja, plant sal regtig vir die volle jaar dra mits jy hom reg versorg. 'N Mens moet hom op die regte manier sny en dan gereeld voeding gee. Die regte manier van sny is dat 'n mens van buite af die blare sny sodat die plant nog steeds binne sy nuwe blare kan produseer. En dan op 'n stadium, veral by jou Swiss chard, is dit belangrik om sommer die hele plant kort af te sny om vir hom nuwe krag te gee om nuwe blare te vorm. Verder wil ons natuurlik die goggas van hom afhou en dit is hoekom ons hierdie pragtige katoen lavender of eintlik in die algemene spreektaal cotton lavender, botaniese naam Santolina, gaan gebruik. Ek gaan sommer met hierdie Santolina 'n hele heiningkie om hierdie bedding plant wat nie net die goggas gaan weghou nie, maar sommer vir ons 'n mooi kleur en tekstuur aan die bedding gaan gee.
Die Engelse woord spinach is so waar nie die maaksel van die geliefde ou papaai nie. Dit dateer so ver terug as 1530. Dit lyk asof die plant sy oorsprong in antieke Persië, vandag se Iran het, en reeds vir die eerste keer opgeteken is in die jaar 647 voor Christus. Vicky, vir vandag so onthou dis, maak ons dit. Kyk of jy kan raai wat dit is. Dit lyk soos basiliekruidpesto, maar dit ruik nie so nie. Wel, dit is so groot wenk wat net hier in die mandjie lê. Spinasiepesto? Nee, dit is eintlik spinasie mayonnaise. En al wat dit is, is 'n gewone of basiese mayonnaise wat ons 'n puree van spinasie en kappertjiesaad byvoeg. Die puree is so eenvoudig, dit bestaan net uit spinasieblare wat geblancheer is en kappertjiesaad, 'n bietjie olie en dan word dit verwerk in 'n voedselverwerker. En nou vir die mayonnaise, dit bestaan uit 'n eiergeel, Dijon mosterd en dan knoffel wat ons fyn gekap het en dan ook witwynasyn. Dit is die basis vir ons mayonnaise. Dit klits ons goed saam en dan baie belangrik is dat ons die olie baie stadig aan die begin byvoeg, net om die basiese emulsie goed te vorm. Want sodra jy al die olie bysit, dan gaan dit uitskei want dis eintlik twee bestanddele wat nie in mekaar gaan oplos nie. Hoe gemaak en dien dit skei? Baie mense bekommer eintlik daaroor, maar hierdie een gaan ek nou sommer laat skei net om vir jou te wys hoe maklik is dit om te red. En basies gaan ons net die mengsel uitskep. Al die olie wat agterbly, gaan ons dan weer stadig van oor af byvoeg, net totdat die emulsie weer vorm en indien nodig kan ons nog 'n bietjie olie byvoeg, maar hy gaan nou perfek uitkom. Die spinasiepuree word nou bygemeng en dan word die mayonnaise in 'n gesteriliseerde bottel geskep. So kan dit 2 weke in die yskas hou. Die spinasie het sy kleur goed behou omdat dit net vinnig geblancheer en toe met ijskoue water verfris is. Nou vir ons ontspandes, die een wat jy sommer 2 keer per week vir die hele gesin kan maak. Carol, ek hoop jy maak 'n roerbraai want dit is een van my gunsteling disse. Myne ook. En wat so lekker is, alles gebeur in een pan, so minder skottelgoed, so vinnige dis wat die familie eet gou. En dit is onmoontlik om te flop. So ons gaan begin deur ons chorizo worsies te braai in 'n bietjie olie. Nadat ons die worsies klaar gebraai het, verwyder ons dit uit die pan en dan voeg ons soos 'n baba aartappels by wat klaar gekook is en gehalveer is. Braai net tot goudbruin en lekker bros. Voeg ons die chorizo worsies weer terug in die pan. Saam voeg ons dan die kersie tomaties wat die regte grootte is, so jy hoef nie te sny nie en is lekker soet. Nou voeg ons lekker groot stukke feta kaas by wat ons net rouweg grof gaan inkrummel en hy moet so 'n bietjie in die mengsel insmel en dan ons baba spinasie wat ons net wil hê moet bietjie stoom, so ons gaan hom so vinnig roer. En dan heel laastens, ons avocado peer ook in lekker groot hompe met klomp sout en peper tot smaak by. Die dis is ewe lekker teen kamertemperatuur. Onthou, spinasie is hoog in antioksidante, veral as dit vars, gestoom of vinnig gekook is. Dit is ook ryk aan vitamine A, C, E, K en vele ander minerale. Vir die onthaal dis is daar forel. 'N Forel bly maar spoggerig. En vandag gaan ons hom heel bedien vir 'n lekker feesmaal en ons gaan op die kolle gaar maak. Maar Carol, dit het buite begin reën. Wel, is die einde mei, dis die laaste kans op buitekant te kook, Wiekie. En niks gaan my keer nie. Ok. Ons gaan daarom die voorbereiding van die visie binne doen. Ek het hom gekoop, klaar skoongemaak, vinne is verwyder. Hy is net nie ontbeen nie. Ons gaan dan nou sy sterkie in 'n V-vorm sny. In die kulinaire wêreld word 'n Van Dyck genoem. En blykbaar is dit 'n verwysing na een van Rembrandt se skilderye waar al die baarde van die mans in V-vorms was. So ons gaan nou die visie stop met suurlemoenskywe wat redelik dik gesny is, ons opgeskeurde spinasieblare en dan ook 'n bietjie kappertjiesaad. Die kappertjiesaad is maar net vir ekstra geur en 'n bietjie souterigheid en dit komplementeer altyd visgeregte. Daarna gaan ons dit tussen toedraai met groot spinasieblare, lekker dig toedraai en vasmaak met tou net sodat al die vogtigheid van die vis binne bly en dat die visie ook nie brand nie. Die stert in die kop gaan ons dan in folie toedraai omdat hulle die dunste is en vinnig kan brand, verhoed dit net dat dit gaan brand op die kolle. Die hele vis word dan op 'n bed van broodlike stingels gaar gemaak vir sy kleur, vir sy vogtigheid en ook omdat die stingels is baie hoog in yster en is ook baie gesond wel. Forel is ryk aan omega-3 vetsure wat nie deur die menslike liggaam self vervaardig word nie. Deur dit in te neem, sê kenners, beskerm jy jouself teen hartsiektes, bloedklonte, kolon- en maagkanker en vele ander ongesteldhede. Die vis word oormatige kole sowat 40 tot 45 minute gebraai. Die suurlemoene wat Carol op die vuur sit, stel makliker sap vry as dit warm is en die hitte karamelliseer dit sodat die smaak verdiep. Koop nie jy kom eet sonder my hand by te sit nie. Carol, ek sal maar skool goed was. Ek het in die kombuis en in die tuin gewerk, so Willie, jy is op jou eie. Kom wind of kom weer, daar is geen beter manier om die dag te eindig as met groen vingers en vol maagies lief. Sjoe julle, hierdie tuin tot tafel aksies van ons raak al hoe lekkerder.
Begin jou komposhoop sommer môre en maak seker jy betaal nie in die lente vir die belangrike tuinmiddel nie. Hier's Carol se disse vir ontspan die roerbraai. Onthaal die forel in en op spinasie en vir onthou 'n romerige spinasie mayonnaise.